Neem asseblief kennis dat hierdie insetsel nie geskik is vir sensitiewe kykers nie en ouer leiding word aanbeveel vir enige kinders onder 10 wat kyk. Wednesday is World Rabies Day. Rabies is a frightening disease that kills 55,000 people around the world every year, many of whom are children. Maurice joined a community doctor and his team on a mass vaccination program in one of the communities neighboring the Kruger National Park. As gevolg van die hoë blootstelling wat siektes soos MEV, tering en cholera kry, word hondsdolheid soms oor die hoof gesien. Dit is echter so 'n gevaarlike siekte dat dit nie geïgnoreer kan word nie. Dit is ook nie net 'n siekte wat in die platteland voorkom onder siek en verwaarloosde honde nie. Dit kan enige plek verwoesting saai onder mense en diere. What are the symptoms? What do they look like? What do they go through? Okay, when they come early, they can be treated, they can be given prophylaxis, they can be cured. Can prevent the rabies totally. But if they don't come, it's terrible because when they come, when they're having the symptoms, it's too late. Tembi wys vir my 'n video wat haar departement gebruik vir opleidingsdoeleindes, sodat ek die effek van die siekte op mense en diere kan verstaan. Ongelukkig mag ons net die gedramatiseerde weergawe hier wys, want die filmmateriaal waar mense werklik doodgaan is te skrikwekkend. Die klankban vertel egter die storie. Rabies means death to all its victims, a slow and unrelenting, painful death. Every year, worldwide, more than 50,000 people succumb to this horrific disease, a disease which can be prevented, but never cured. The incubation period in victims is very variable and maybe as short as 10 days, or it can last several months. Ek kan nie daarna kyk nie. Dis net nie reg dat mense so 'n gewelddadige dood moet sterf nie. Dis Tembi, how do you deal with these things? How can you? I think we still need to give a lot of health education to the people. The people must understand that there is rabies. Rabies is there and once symptoms set in, there's nothing that they can do. Om mense bewus te maak van die gevare van hondsdolheid, is presies wat die staatsveeartse in Mpumalanga doen as deel van hulle hondsdolheid bewusmakingsprogram in die plaaslike gemeenskappe. Kinders loop gewoonlik die grootste risiko aangesien hulle so naïef en vertrouend is teenoor honde. Die ouers se onkunde rakende die siekte is ook 'n bydraende faktor. Deur die bewusmakingsprogram red die staatsveeartse nie net lewens nie, maar verhoog ook die kanse dat honde met hondsdolheid aangemeld word. Ons kry baie jong kinders wat ook vir ons rapporteer dat hulle hondsdolheid gevalle en goeters kry. Want is baie keer die ma's en die pa's werk hierdie dag en dan by die kinders die honde bring, want ons kom baie keer by huise aan en ons kan nie die honde geënt kry nie, was niemand daar nie. Die veeartse wys vir die kinders 'n video oor hondsdolheid en vra vir hulle om hulle honde te bring om geënt te word. Kort nadat die skoolklok lui, is baie kinders terug met hulle honde. 'N Duidelike bewys dat die program suksesvol is. Die instof bied weerstand teen hondsdolheid vir omtrent 'n jaar, waarna die staatsveeartse terug moet gaan na dieselfde gemeenskap en die hele proses van vooraf herhaal. Die kinders ontvang 'n sertifikaat nadat die honde 'n vinnige inspuiting ontvang en geband word om ontslae te raak van vloeie en bosluise. Party honde geniet dit natuurlik baie meer as ander. 'N Algemene wanopvatting is dat hondsdolheid 'n landelike siekte is. Dit is nie. Gevalle van hondsdolheid is reeds hierdie jaar aan die suid, oos en wesrand van Gauteng gerapporteer. We have already had a vet that was bitten by a suspected rabid dog in the Southern Rand. There is no cure for it. There's only, supportive treatment. Rather inoculate than, having a dog that will get infected and then pass on the infection to you and your entire family and it becomes almost a fatality. Dit is ook nie net honde wat vatbaar is vir hondsdolheid nie. Enige soogdier kan besmet word, maar honde bly die grootste draer van die siekte.
Alhoewel die bekende symptoom een skuim om een hond se bek is, kan enige radicale gedragsverandering een teken wees dat die hond ziek is. Agressieve gedrag, rusteloosheid, gebrek aan coördinatie, abnormale geleide en een gebrek aan eetlus kan alles symptomen van hondsdolheid wees. As a vet, you are there to treat sick animals, but the sign outside your door says that you will turn away animals if they come here without an inoculation certificate. Is rabies that serious? If it hasn't been inoculated and it's showing signs of rabies, I'm definitely not going to treat a patient like that. I'm going to call the authorities. Yeah. And you know, rabies is a notifiable disease. You do get the odd person that will feel, well, you know what, in the wild, the animals never needed a vaccination. Why should I have it vaccinated? Because if I'm going to handle it and get bitten, then I'm going to be infected with that rabies. My staff can get bitten. My staff will be infected. And if I have other patients waiting, that dog will attack them. Sure. Dit is een harde realiteit, maar als jouw kat of hond of enige van je troeteldieren voor langer as een jaar niet ingeënt is in hondsdolheid nie, moet je overwegen om het nou te doen. Want als je in een noodsituatie bij een veearts opdag zonder die inentingscertificaat, kan hulle jou dalk wegwees. Ngemva kwekhefu sizoza ukuthi amalabi anomthelela onjani empilweni yezilwane eziseqwini sezinyamazane. Daar is glad nie 'n verskoning hoekom troeteldiere nie ingeënt kan word nie. Die departement van Landbou, Bosbou en Visserye bied 'n gratis program aan vir die inenting teen hondsdolheid in geaffekteerde gebiede. Hier in die plaaslike gemeenskap naby Bosbou Grand is daar duidelik baie rondloper honde, maar ek is ook seker baie van hierdie honde het wel eienaars. Maar die feit dat hulle vry rondloop in 'n gemeenskap waar daar dalk hondsdolheid kan wees, is 'n gevaar nie net vir die honde self nie, maar ook vir die mense van die omgewing en vir ander diere natuurlik. Verskeie staatsveeartse werk in spanne in 'n gemeenskap om seker te maak dat soveel as moontlik honde ingeënt word en almal weet hulle is daar. Soos dit maar gaan is sekere honde baie makliker om in te ent as ander, maar hierdie proses is nie sonder gevaar nie. Op die dag wat ons met die veeartse uitgegaan het, is een van die tegnikuste deur 'n hond gebyt. Gelukkig is al die veearts en personeel ingeënt en alhoewel dit seer was, was dit nie lewensgevaarlik nie. Die veeartse loop ook van deur tot deur om die mense en diere wat nie by die inentingstasies kan uitkom nie, te help. Bjorn, have you had any resistance from people if you want to vaccinate the dogs? Yeah, unfortunately that we experience sometimes, so it's very important that we not only go out and do our thing, but that we also do a lot of awareness and explain why we are doing this and what is the disease and the implications about it. Have you ever had to actually vaccinate a rabid dog in these areas? In fact, we have. The vaccine won't cure a dog that has the clinical disease, that is infected already. It's a mere preventative thing. Have you experienced any fatal cases in humans in this area? So in the Bushbuck Ridge area, I think last year there was one case. Every rabies death in one human is one too much, and it can be prevented. Alhoewel honde die prioriteit bly, is selfs katte en beeste tydens die program ingeënt. That risk factor needs also to be taken out. But if we succeed, if our efforts in the dogs are very good and we reach about like a 70% in a certain area, that is our target. That should be sufficient to break a transmission chain of rabies. Een veearts wat nie sal omgee as hondsdolheid finaal die nekslag toegedien word nie, is Dr. Lynn-Marie de Klerk, die staatsveearts in die Nasionale Kreer-Wildtuin. Hondsdolheid is 'n baie gevaarlike siekte. Enige soogdier kan basies aangetast word. So enigiets wat gebyt word deur 'n besmettelike hond of wat in 'n geveg sou betrokke raak of selfs as 'n karnivoor net 'n karkas van 'n besmette hond sou opvreet. Soos byvoorbeeld luiperds wat maar gereeld honde vang en hulle in bome optrek en so. Het enige iets wat met 'n ander hondsdolheid hond in aanraking kom, is wel vatbaar vir die siekte. 'n Luiperd van 'n wildreservaat langs die wildtuin moes onlangs uitgesit word nadat dit in aanraking was met 'n losloper hond. Die nadoodse ondersoek het bevestig dat die hond wel hondsdolheid het, wat beteken dat die luiperd ook besmet sou wees. Die instandhouding van die grensdraad is dus noodsaaklik, veral in die areas waar mense met troeteldiere woonagtig is. Wat is die simptome daarvan? Ons kyk veral na gedragsverandering. Dis omtrent die belangrikste ding wat mens kan sê. Baie mense maak die onderskeid dat
Wille diere vertoon mak, soos byvoorbeeld hulle sal nader na mense beweeg, partykeer probeer om binnen in huise in te beweeg, of hulle sal sommer na jou toe aangeloop kom, terwyl hulle sê, makdiere raak dalk bietjie meer wild en agressief, en hulle byt makliker, en hulle storm sommer op jou af. En dan is daar natuurlijk wat ons vind in hondsdolheid, as het bietjie meer in 'n gevorderde stadium raak, wat ons noem die domfase. So die diere sit net daar, hulle kwyl baie keer, of hulle loop in sirkels, of hulle lyk heeltemal verbouweerd, asof hulle nie inpas by die omgewing nie. So daar is nie eintlik een spesifieke simptoom wat jy kan sê, as jy dit sien, dan is dit hondsdolheid nie. Die belangrikste woord wat ek daaraan sou koppel, is gedragsverandering in of 'n makdier of 'n wilde dier. Was daar al gevalle van diere in die park wat besmet is? Uiters min. Ek dink ons het een geval gehad, bo naby Orpenhek, wat 'n witkwas jakkals was, 'n jong jakkalsie, en toeriste het ongelukkig die jakkals nou opgetel, toe hulle gesien het, hy kom hier aangestap in die kamp eintlik, en toe natuurlik het hulle agtergekom, sy gedrag is nie normaal nie, en moes ons hom van kant maak, en die uitslag was toe natuurlik hondsdolheid positief geweest. Maar verder het ons eintlik nog geen gevalle aangeteken van hondsdolheid binnen die park nie. Terwyl die staatsveearts 'n ongelooflike taak verrig deur duisende honde in te ente teen hondsdolheid en bewustheidsveldtogte te reël, kom hulle grootste uitdaging uit 'n heel ongewone bron, die entstof self. As with all vaccinations, there's hardly any out there where one vaccination will give you a lifelong immunity. The same goes for rabies as well. You need boosters. En dit is waar die probleem lê. Hoewel die veeartse probeer om elke gebied een keer per jaar te besoek, beteken dit ongelukkig nie dat dieselfde honde weer volgende jaar ingeënt gaan word nie. So next year again, same time. Maar daar is lig aan die einde van die tunnel. Internasionaal bekende veearts Dr. Kobus Raag is besig om 'n enstof te ontwikkel wat hondsdolheid 'n ernstige knou kan toedien. Kobus werk saam met wetenskaplikes in Amerika om 'n enstof te vervaardig wat in 'n vloeibare matriks gehou kan word. Die matriks kan gemanipuleer word sodat die enstof oor 'n periode vrygestel word in die liggaam. Sekere matrikse stel die enstof na 24 uur vry en ander kan dit tot 30 dae later eers vrystel. Nie al twee op dag 1 spuit nie. Met ander woorde, ons kry 'n hond nou in die gebied wat ons die entings wil doen. Ons weet ons gaan hom nie weer sien nie. Ons spuit hom al twee vandag. Die eerste enstof word vrygestel oor 7 dae en na 30 dae kry hy dan 'n soort van 'n booster wanneer die tweede ene vrygestel word. Hoekom het julle eers besluit om dit te doen vir hondsdolheid? Wel, hondsdolheid in hierdie gebied waar ons is natuurlik 'n groot probleem heidiglik. Om dit in die leeu's te beheer is baie baie moeiliker as om dit in honde te beheer. So as ons 'n baie goeie buffer om die park kan sit van gesonde diere, dan sal dit keer vir hierdie siekte om in die park in te kom. Kobus se enstof gaan nie net wilde diere bevoordeel nie, maar ook die risiko verlaag vir mense wat in gebiede bly waar hondsdolheid algemeen voorkom, soos Zandile wat 2 jaar gelede gebyt is en hondsdolheid oorleef het. So I believe you're the person that survived rabies. Yes. Where did the dog bite you? In the leg. Is that what happened right there? Yeah. After the dog bit you, what did you do? No, my daughter just quickly phoned the ambulance, and the ambulance didn't take long. It just came quickly, and then I go to the hospital, at Temba Hospital. I'm the survivor because I can hear many people die with rabies, but I'm very happy because I'm still alive, healthy. And I can look after my granddaughters. And I tell other people that any dog, even cats, when they bite them, they must go to the hospital. They mustn't take long. Die 28 September is Wêreld Hondsdolheidsdag. Dis 'n dag waar ons moet bewus maak van die gevare van hierdie siekte. Dis belangrik dat ons weet ons honde moet ingeënt word teen hierdie siekte. Dis belangrik om te weet dat ons self ingeënt moet word teen hierdie siekte. En dis belangrik om te weet dat as jy in aanraking sou kom met 'n hond wat hondsdolheid het, dat jy behandeling moet kry, betyds behandeling moet kry, want as dit te laat is, is dit te laat. Daar's net een uitweg dan, en dis die dood. 'n Gewelddadige dood. En dis nie wat ons wil hê nie. It's obvious from that story that there's no doubt that we should all do the right thing and have our pets vaccinated against rabies.